Ek het al dinge gesien wat geen ander matroos nog gesien het. Ek onthou nog baie goed die keer toe hulle vrou Taai Haai in die McGuinness rekordboek gesit het. Daardie ou geland het rekords opgestel wat geen ander haai nog kon klop nie. Daar was nog nooit een haai wat so gemeen is soos Tom Taai Haai nie. Het jou! Dit was nogal goed, maar hy is maar blauw in vergelijking met Tom Taai Haai. Jong, jy mis my nou gesien het. Ek het twee ouwens so laat skrik het hulle in die lucht gespring het, seker 20 voet hoog. Ek is seker ek het 'n nuwe rekord opgestel. Dit is goed, groot baas, maar as nog glad nie goed genoeg vir die McGuinness boek van rekords nie. Wat se twak probeer jy nou verkoop? Wel, volgens die McGuinness rekordboek het Tom Taai Haai een keer 'n visserman amper 100 voet in die lucht geskrik gemaak. Tom Taai Haai? Wat is 'n Tom Taai Haai? O, dis net die grootste haai wat daar nog in die wêreld is. Dis wat 'n Tom Taai Haai is. Hy het meer rekords opgetel as enige ander haai wat daar nog geleef het. Enige iets wat daai man para doen, doen ek beter. Wat se ander rekords het hy nog? Dieselfde. Tom Taai Haai het 'n binneband een keer 25 voet gerek. Is dit maar al? Kom kyk hoe word 'n binneband gerek. Ek sal jou wys. Hey, groot baas, kyk nou net wie hier, dis Tom Taai Haai. Ja, ek het oë in my kop. Nou sal ons sien wie is die grootste rekord opstel haai in die stille oseaan. 21 voet, groot baas. 23 voet, groot baas. Moet nie nou toe opgooi nie. Nog net toe, Henkie. Hou net toe aan, groot baas. Mooi so, groot baas. Hier gaan die Taai Haai se rekord klop. Kijk wat ek jou dit sê. Ek het nou net 'n nuwe rekord opgestel vir die ijslikste eina hoofpijn. Sjoek, magties. Tom Taai Haai het een keer een anker wat 900 pond geweeg het, hoog bo sy kop opgelig. Is dit kamakastige rekord? Dis in die boek, groot baas. As daai danige haai een anker van 900 pond in die lucht kan oplig, dan kan ek ook. Kom my maai. Dis iets wat ek net moet sien. Ek weet daarom nie so mooi nie. Dis vir jou het 'n maai anker wat ons hier het. O, jy kan dit doen, groot baas. Ek het vertroue in jou. Ek het so'n snaakse gevoel, ek gaan meer as vertroue nodig hê om hierdie 900 pond anker op te lig, hoor. Nee, gaan dit help nie, maatjie. Ek gee op. Hy is so waar, Taai, groot baas. Hy het nou net sy eie rekord geëwenaar. Kyk hier, jou slap sardientjie. Dit was goed, né, groot baas? O, wat ek nou soek is 'n goeie kiropraktie sy nou loog. Ek is seker ek het 'n gekraakte visgraat of so iets hier. O, eina tol. Luister hierna, groot baas. Hulle sê hier dat Tom Taai Haai een keer teen die Niagara waterval opgeswem het. Groot, dag uit, groot baas. Maar dis onmoontlik. En weet jy wat is nog onmoontlik, jou klein mampara? Dit is dat jy my gaan ompraat om teen die Niagara waterval op te swem. Al was ek ook hoe dom, sou ek nooit so dom ding aangevang het nie. Ha, en toe vet sak, wat is dit met jou? O, jy klaar te hoor. Dis genoeg. Kom, maaikie, ons twee gaan die agagagere waterval toe. Kyk, maatie, hier is ons. Ach, dit gaan krinspeletjies vir jy wees, groot baas. Is jy dan nie die vinnigste haai en die beste swimmer nie wel? Nie, het ons self so gesê. Magies, maatie, dit is een waar ding wat jy nou daar sê. Ek het amper vergeet hoe goed ek is. Hou my net op. Ek is moeg, kapot, uitgeput, kus, bij, op, klaar en gedaan. Ach, toe maar, groot baas, wie stel nou in die ou McGuinness rekordboek belang, hè? Daar is toch baie ander rekords wat jy kan klop, as jy net wou, nee? Nee, maatie, ek het nie eens genoeg krag oor om diep asem te haal. Hai, jy liefes, hou my dop, dis so een mens een rekord opstel. Sprong! Te griet, groot baas, dit was tenminste 200 voet. Dis selfs beter as Tom Taai Haai sy ou rekord. O, ne, ek sal jou wys hoe laat jy 'n visserman spring. Hou my nou net mooi dop. Hatjou! Kyk net daar. Hy het 'n nuwe wêreldrekord opgestel. Hy Tom Taai Haai sy hoogspringrekord so pas verbeter. Ek het nog nooit in my hele lewe so skaam gekry soos nou nie. Langs jou lyk ek soos 'n nikswaard ou seehoender. Maar Tom Taai Haai gooi nie tou op nie.
uit jou para. Spring, pampoen. Op. Spring. Zo. Op. Draai. Op. Nou kan je zien wie die beste in die wereld, ne? Wat zei je nou, Mati? Ik is trots op je, grootbaas. Hier is nog steeds die Boba's haai van die Tille Oceaan. Dat is waar wie je daar zei, Mati. Een goeie het jou zal altijd een record verbeteren.